Goeiedag, dis Arno Klaas en hier van LifeWise en vandag maak ons klaar met ons reeks wat gaan oor die 10 pilare van man wees. Dit is inderdaad 'n ongelooflike belangrike reeks hierdie en dit is absoluut noodsaaklik dat die man sal opstaan in homself sodat die huis kan opstaan sodat die gemeenskap kan regkom. So ek wil vandag eintlik maar net opsom deur vir jou skets te gee hierso wat eintlik soos 'n waawiel is met die 10 speke en dan die bus van die wiel is identiteit. Dis ons posisie. En dan die velling van die wiel, soos dit altyd genoem het, is die koninkryk van God op aarde, naamlik die wandel waarin alles moet manifesteer. Maar soos jy kan sien op hierdie ding, gaan alles oor identiteit. Dis wat ons gesê het. Dit help nie ons as man sit in fellowship rondom die probleem, wat hier manifesteer op die buitenkant, maar ons begin nie by die oorsprong waar die probleme sien. Die oorsprong van alle probleme lê in identiteit, verkeerde identiteit of geen identiteit. Dit is geweldig belangrik om te besef dat as ek hierdie identiteitskwessie nie herstel nie, dan gaan ek altyd sukkel om op die buitelyne die ervaring te kry van dit wie ek is. Want ek kan nie ervaar wie ek is as ek nie weet wie ek is nie. Ek moet 'n openbaring hê van wie is ek? Wie is ek as man? Wat is my mandaat? Wat is die storie? Wat is my oorsprong? Waar kom ek vandaan? Wat kom maak ek hier? Wat soek ek hier? Wat is die sin van die lewe? Alle probleme het sy oorsprong in identiteit en in die feit dat daar geen identiteit, verkeerde identiteit, gebrek aan identiteit, niks identiteit en so kan ons aangaan. En my ervaring is in al my jare van bediening van seker nou al 36 jaar, bly dit die grootste probleem wat elke keer as mense voor jou sit, dan sien jy dis dieselfde probleem. Hy manifesteer in verskillende fases en vlakke en departemente, maar hy kom uit dieselfde oorsprong uit, naamlik dat die persoon voor jou weet nie wie hy is nie. Hy weet nie wat soek hy hier rond eintlik nie. Hy is maar net hier gebore geraak en nou moet jy dinge maak werk. Ons moet maar net werk dat ons geld kan hê en dan trou ons maar want die ander doen dit en ons het kinders en dan wel dan moet ons net oorleef. En dit is nie waaroor die lewe gaan nie. Die lewe gaan in die eerste plek oor 'n koninkryk wat God op aarde wou vestig. En hy het die aarde geskape as 'n extension sê die Engels, as 'n verlenging van die koninkryk van die hemele en hy het ons as mense hier gesit as sy seuns met die mandaat as konings om hierdie koninkryk van die hemel op aarde te kom vestig. Dit is ons verantwoordelikheid is om die koninkryk van God op aarde te vestig. Dit is waaroor dit gaan. En ons moet nooit die konteks van die koninkryk verloor nie. Want as ons dit verloor, gaan ons 'n skewe evangelie kry. Die evangelie het skeef en verdraaid geraak en ons het 'n sonde evangelie geoes omdat ons nooit die evangelie van die koninkryk verstaan het en reg gedefinieer het nie. Jesus noem dit die evangelie van die koninkryk sal verkondig word aan die uiterstes van die aarde en dan sal die einde kom. So dit gaan oor 'n koninkryk wat ons op aarde moet vestig vanuit ons eie mandaat. Jy sien dit help nie ek probeer uitvind wat moet ek doen as ek nie eers weet wie ek is nie. Want wat jy moet doen vloei uit eers as jy openbaring het van wie jy is. Want die wat jy moet doen in jou lewe verskil van die wat ek moet doen of die hoe ek dit moet doen. Want ek is in 'n ander huwelik, in 'n ander plek van die wêreld, in 'n ander stad, met 'n ander beroep, met ander mense in my lewe. Die hoe ek dit moet doen weet ek of vind ek uit omdat ek eers uitvind oor wie is ek en wat is die mandaat en die verantwoordelikheid op my lewe. Jy sien en ons wil vir almal vertel hoe hulle die ding moet doen en die hoe is nie verkeerd nie, maar die hoe is nie die punt nie. Die hoe werk nie as jy nie weet wie jy is nie. Die gemiddelde man se groot probleem is soos ons reeds sê hier by pilaar nommer 1 is dit hy glo hy's nie 'n sukses nie. Nou hoe kan jy suksesvol lewe as jy nie suksesvol dink eers nie? Jy kan nie lewe wat bo dit wat jy dink van jouself nie. As jy nie glo jy's 'n sukses nie, kan jy nie sukses lewe nie. Ek gee nie om op watter area of vlakkie van praat nie. As jy glo jy's 'n mislukking, sal jy mislukking lewe. Want dit is wat jy glo. Want jy word verander deur die vernuwing van jou gemoed. Jy moet eers jou denke verander. Jou denke verander oor wat? Oor wie is jy? Wie is jy? Wie is jy? Ek kan dit nie vir jou meer beklemtoon nie. Dis die motto van my hele lewe en alles in my bediening is dat jy moet uitvind wie is jy? En ek sê vir jou vandag 99% mense met wat ek ontmoet weet nie wie hulle is nie. En dit sluit pastore en dominees in die hele klomp in. Hulle weet nie wie hulle is nie. Hulle dink hulle weet nie. Dis hoekom hulle lewens nie uitwerk nie. Dis hoekom goed nie wil gebeur nie.
En as die proof of the pudding daar nie is dat die goed nie wil uitwerk nie mense, dan is dit omdat daar nie iets fout is met jou nie, want jy is 'n sukses, maar jy het nie jou openbaring op jou sukses nie. Jy het nie die regte openbaring op jou sukses nie. Jy dink nie reg oor jouself nie, en die grootste leuen wat jy heel waarskynlik oor dink is dat jy dink ek is onsuksesvol, ek moet suksesvol word. Ek moet iewers iets word langs die pad. Dit is godsdienst. Dis om godsdienst te pleeg, om iets te word. God vra van jou niks om te wees wat jy nie klaar is nie. God vra van jou om iets te wees wat jy klaar is. God vra nie van jou om iets te word in hierdie lewe nie. Alles wat hier op hierdie bord staan is wat jy reeds is in jou stand, in Christus Jesus, in jou gees. Is jy dit reeds? Alle mense is dit. Dit is iets wat gekom het by skepping en by wedergeboorte. Ek word niks meer in die lewe nie, ek ervaar net meer in die lewe. My ervaring is dat ek ervaar nou wie ek is. Maar die hele evangelie van sonde wil vir my sê ek is 'n sondaar, ek moet heilig word, ek moet regverdig word, ek moet kind van God word, ek moet word. Seun van God word. Jy sien, ek wil nou nie op al daai goed ingaan nie. Jy kan op my webwerf gaan kyk na hoe dit in mekaar steek. Die punt bly dat as jy iets gaan probeer word in die lewe, dan gaan jy dit mis. Want jy is dit en jy kan dit net wees. Jy kan net ontdek in die openbaring rondom dit kry, want die grootste dag van sukses in jou lewe was die dag van jou geboorte. Jy kan nie suksesvoller word nie, want alles was daar, whatever jy ook al langs die pad begin ervaar het in jou lewe, was daar gewees. Jy het net kennis daarvan opgedoen, vaardigheid opgedoen, en jy het dit ingeoefen, en toe kry jy 'n goeie ervaring daarvan. Maar dit sê nie jy het geword nie, dis jou ervaring het dit net begin uitbeeld en skyn van dit wie jy is. God sê jy is iemand, wees iemand, is, wees, nie is jy is sleg, word goed nie. Daar bestaan nie so iets in die Bybel nie. Dit is die hart van ons hele probleem. Gaan lees my boekie oor stand en wandel rondom hierdie saak, dan sal jy sien die Griekse Bybel is verdoemend oortuigend rondom hierdie saak, dat ons in die ou Christus iets geword het by die kruis en die opstanding. Ok, so die eerste pilaar is 'n sukses in Christus Jesus. Moenie probeer 'n sukses word nie, hou op perform, hou op probeer voorgee, staan op met vertroue, wat ook al die Here van jou vra om te doen, hoe onmoontlik het ook al lyk, dit is wie jy is. God vra nie van jou iets wat jy nie klaar is nie. As God vir jou opdrag gee, is die potensiaal daarvan reeds in jou. Ja, jy is nie vaardig daar nie, ja, jy beleef het nie, maar die potensiaal is alles daar in jou. Jy hoef nie te probeer vir hom, probeer oortuig van enige iets, of te probeer voorgee om iets te word nie. God weet wie jy is. By grace we are what we are. Deur genade het ons klaar geword wat ons is, in die gees. Want jy sien, die punt is, ons verstaan nie mooi wat die nuwe skepping is. Dit is die tweede pilaar wat ons hier het. Jy moet jou identiteit verstaan, en jy moet openbaring daarop kry, en jy moet dit reg verstaan. En die meeste Christene glo jy word 'n nuwe skepping wanneer jy Jesus Christus aanneem. Dat staan nêrens in die Bybel. Nêrens. Efesiërs 2 sê dat God het die Jode en die Heidene in Christus teruggebring, en hy het hulle herskep verlede tyd in Christus by die kruis in sy liggaam tot een nuwe skepping. Nie skepings ook nie, een nuwe skepping. Dit is net een nuwe skepping, enkelvoud. En dit is die gees van die mens. Die gees van die mens het by Adam verslaaf geraak en onder slawerny gekom van die wet van die sonde. En in Christus by die kruis het God ons weer deur die kruis en die opstanding ons gees weer wederbaar en gebring by 'n nuwe skepping, wat die mensdom en die wêreld net kwalifiseer om toe te tree tot God, sodat hulle in 'n verhouding met God kan gaan, sodat hulle die Heilige Gees kan ontvang, sodat hulle sekerheid van saligheid kan kry, sodat hulle dan die ewige lewe kan hê, sodat hulle dan hemel toe kan gaan. Maar sonder 'n verhouding met God het jy niks daarvan nie, in terme van die hemel en alles daarmee saam, want 'n nuwe skepping kwalifiseer jou net met 'n nuwe gees om toe te tree tot God, met hom in gesprek te tree, want jy het jou reeds vrygemaak en vrygekoop. Daar's niks wat God vir jou nog doen op aarde nie. Hy het alles klaar gedoen by die kruis en die opstanding. It is finished. Die nuwe skepping was geproduseer deur die kruis en die opstanding. Die Here, die woord sê vir ons dat God het die wedergeboorte aan ons bewerk, 1 Petrus 1 vers 3, deur die opstanding van Christus.
Die wedergeboorte het nergens anders plaasgevind, want niemand het 'n keuse oor sy eie geboorte nie. God het die keuse daaroor. Geen mens het die keuse oor sy eie geboorte. Gaan luister bietjie na die goed. Jy sien, maar dis omdat ons hierdie goed verkeerd verstaan, dat ons die hele tyd iets wil word, iets wil word, iets wil word. Ek wil 'n suksesvolle man word. Ek wil 'n nuwe skepping word. Ek wil 'n goeie burger word. Ek wil ambassadeur word. Niks van hierdie goed word jy nie. Jy is dit. Jy moet dit net die kennis en die openbaring kry om dit, om die wandel daarvan te beleef en te ervaar. So, wanneer jy jou begin inoefen en die vaardigheid, wat ons is in ons gees, is die geespotensialiteit, waarvan ek moet kennis neem en vaardigheid moet dan kry, sodat ek 'n ervaring daarvan kan kry. Ok, so die derde ding wat ons sê, ek moet leer om uit my oorsprong te werk. Ek moet leer om te verstaan dat my oorsprong is die koninkryk van God. My oorsprong en my mandaat kom uit die koninkryk. Ek het gekom as 'n koning. Ek het nie gekom maar net as 'n mens nie. Ek is 'n gebore koning. Ek is in God se familie. Ek is in God se klas. Ek is in sy beeld. Ek is in sy gelykenis. Ek het dieselfde ontvang as wat Jesus is, want 1 Johannes 4 vers 16 sê vir ons, soos wat hy is, so is ons. Nie word ons nie, is ons. Hoe lees ons dan hier die Bybel reg nie? Is ons. Die Bybel het nie 'n word nie. Die word was afgehandel by die kruis. Die kruis en die opstanding het die word gedeelte afgehandel. Het die klaar daardie goeders afgehandel. Ek moet leer om te begin dink uit my oorsprong uit. Ek moet leer om te dink uit wat 'n klas en kwaliteit en koninklike afkoms ek uitkom, sodat ek volgens daai koninklike afkoms kan dink. Want hierdie een is geweldig belangrik. Jy sien, vervulling in jou lewe is afhanklik of jy weet wie jy regtig is en jou oorsprong is. Daarom sê, wat is dit, Psalm 17 vers 15 sê vir ons, ek het wakker geword en sy aangesig gesien, en toe ek besef dat ek kyk in God se aangesig as my aangesig, het ek vervulling beleef. Gaan lees dit 'n bietjie self daar. Jy sien, vervulling kom net wanneer jy jouself ontdek, nie word nie, ontdek as in dieselfde beeld en gelykenis as God. En die groot probleem op aarde is, mense lewe onvervulde lewens. Hulle het karre en huise en dinge en werke, maar is nog steeds onvervul. Want vervulling kom net deur die openbaring van jou identiteit, wat jou oorsprong is. Dat jy is soos hy. Die aangesig van die Vader is die aangesig van jou eie lewe. Dis wie jy is en wie jy geword het by die kruis en die opstanding. Ek word nie iets langs die pad nie, ek is dit in my gees, maar in my siel en my liggaam moet ek dit nog ervaar. Moet ek nog kennis neem daarvan? Moet ek dit nog inoefen? Moet ek nog in 'n verhouding met God tree? Ja, verseker. Maar ek is dit reeds in die gees. Mense, ek wil nie verder op ingaan nie, maar dit is 'n geweldig belangrike ding. Vervulling kom net deur jou oorsprong te vind. Nie in wat jy gemaak het en jouself gemaak het nie, maar wat God jou gemaak het. Die vierde ding wat ons hier het is dat jy en ek moet ontdek dat ons is 'n burger van 'n koninkryk. Ek is nie 'n member, ek is nie 'n lidmaat van 'n kerk nie, ek is nie 'n lidmaat van klubs nie, ek is nie 'n lidmaat van niks op hierdie aarde. Ek is 'n burger van die koninkryk. Ek is ook nie eers in streng gesproke amper 'n burger van die aarde of van 'n nasie op aarde nie. Ek is in die eerste plek 'n burger van die koninkryk. Dit bepaal alles. My oorsprong is dat ek het burgerskap in 'n ander koninkryk. Ek het iemand anders wat my gemandaat het. Ek het iemand anders wat my gemaak het. God het my gemaak, God het my gestuur, God het my gebemagtig. God het vir my alles gegee. God het nie vir my 'n paar pakkette gegee nie. Hy het my die voorsiening gemaak op aarde, die lig gemaak op aarde, die oorwinnaar gemaak op aarde. Hy het my die geregtigheid gemaak, hy het my die heiligheid gemaak. Hy het nie vir my pakkette van heiligheid en geregtigheid en voorsiening gegee nie. Ek het dit geword. Ek het dit geword in my gees. En in my gees ontdek ek dit, en wanneer ek dit ontdek, kan ek dit begin lewe. Maar ek moet ontdek, dit is net voorregte wat ek het as 'n burger van die koninkryk. Want in die burgerskap van my Suid-Afrikaanse burgerskap het ek niks van hierdie goed nie. Absoluut niks. En trouwens, ek moet omtrent die regering ondersteun, dat hulle iets kan wees. Hulle is nie iets en hulle maak my iets nie. Maar in God se koninkryk is sy koninkryk en sy regering, en hy is alles koning en hy het alles. En hy maak ons iets. Hy nie deur vir ons net ietsie te gee nie. Ons is iets omdat hy iets is, want ons is in sy familie. Hy het ons gebore in sy familie. En ons moet die verantwoordelikheid opneem om in 'n verhouding met hom te kom en kindskap met hom op te neem.
Want jy sien, jou kindskapverhouding is afhanklik van jou, maar jou seenskap is afhanklik van God. Dink 'n bietjie daaroor na. Ons is 'n burger van 'n ander koninkryk. Ons is geroep om in gehoorsaamheid aan ons koning te lewe. Ons is geroep om te heers op aarde. Ek is nie hier vir my eie beswil nie. Ek is nie hier vir my eie doel nie. Ek is nie hier vir my eie mooi plannetjies nie. Ek is nie hier vir my eie besigheid nie. Ek is hier om die koninkryk van God uit te brei. Ek is hier vir sy koninkryk. Dis waarvoor ek hier is. En dit is waarvoor ek opgeskryf het en daarom ek weet ons hou nie daarvan is gehoorsaamheid en heerskappy is die wagwoorde vir enige iemand wat sê hy is 'n burger van 'n ander koninkryk. Gehoorsaamheid en heerskappy. Ons is hier om te heers oor alles op hierdie aarde wat die koninkryk van die duisternis hier ingedra het sodat ons die koninkryk van die lig op aarde kan vestig. Dit is hoekom ons hier is. Verder sê ons nommer 5 dat ons is ons is 'n ambassadeur 1 2 3 4 dis reg nommer 5 ons is 'n ambassadeur op aarde. Ons is 'n ambassadeur. Jy sien ek is 'n God sê ek is 'n koning, maar ek is nie 'n koning as ek na ander mense toe stap en sê ek vind ek is 'n koning nie want dan dink hulle ek wil oor hulle heers. Ons heers nie oor mekaar nie. Maar teenoor mekaar is ons ambassadeurs. Want 'n ambassadeur praat wat die oorspronklike koning sê, dink wat die koning sê, manifesteer wat die koning sê, werk met die voorsiening van die koning en ensovoorts. Die ambassadeur verteenwoordig in woord en in daad en in uitsprake en in gesgees en in gesindheid iemand anders. En hy is 'n eksakte replika manifestering van die koning. En dit is waaroor dit gaan as ambassadeur. Ek is hier om die volheid van die koninkryk te manifesteer teenoor ander mense sodat hulle die hoop kan sien van die lewe en van die koninkryk van God. Want in hierdie ambassadeurskap is daar hierdie geweldige begrip van eerbied en respek of wat ons baie verloor het in ons samelewing. My hele lewe is 'n eerbied en 'n respek teenoor die koning. Want ek leef net wat hy leef. Ek doen net wat hy doen. Ek sê net wat hy sê. Ek gaan net waar hy sê ek moet gaan. Ek lewe nie my eie lewe nie. Ek het my lewe oorgegee vir hom. Ek leef net wat hy vir my sê. Jy sien, en nou gaan ons as mans in ons lewe ons eie lewens, ons doen ons eie ding. Ons koop bakkies want alle mans moet bakkies sê en die Here het nooit vir jou gesê om 'n bakkie te koop nie en dan werk jy goed nie uit nie. En dan wil ek weet hoekom is die Here nie met my nie? Want ek lewe nie as 'n ambassadeur met my oor naby aan die koning om net te leef te sê te doen en te manifesteer wat die koning op aarde sou gedoen het. Jy ken daai bandjies what would Jesus do, né? Nee? OK, die volgende ene, die 7de ene is verhouding. Jy sien jy en ek is verhouding, 6de ene is verhouding. Jy en ek is 'n verhoudingswese. Al hierdie goeders, al hierdie speke manifesteer binne verhoudings op aarde. Ons het 7 verhoudings op aarde. Ons hele lewe manifesteer en bestaan uit verhoudings. Daar is 'n koninkryk, maar in hierdie koninkryk het ons verhoudings. En hierdie verhoudings is die atmosfeer van ons lewe. Hierdie verhoudings is die alles waarrondom dit gaan want ek moet in hierdie verhoudings moet ek sukses manifesteer, 'n nuwe skepping lewe, my oorsprong lewe, as 'n burger lewe, ambassadeurskap uitbeeld en so kan ons aangaan. Dit is waarvoor daai verhoudings daar is om 'n absolute uitbeelding van die koninkryk te wees. Het sê wat 'n een van daai 7 verhoudings dit ook al is wat jy en ek op aarde het. Naamlik jou verhouding met God, jou verhouding met jouself, jou verhouding met jou huweliksmaat, jou verhouding met jou familie, jou verhouding met geld, jou verhouding met jou vriende en met die gemeenskap. OK, gaan wil jy verder daarop ingaan nie? So ons is verhoudingswesens en as ons verhoudings ignoreer, sal ons doodgaan in onsself want ons hele lewe is gemaak om 'n vloei te wees. Ons moet vloei in ander mense se lewens in. Ons moet vloei om want as water staan, dan word dit stink en vrot. Ons moet vloei. God het lewe gemaak en liefde wat moet vloei en vloei en wat uitgegee moet word sodat dit kan vars bly, sodat dit kan meer word in die hele proses. Verder het ons ook gesê dat jy is 'n spanleier. Die woord team beteken together everyone achieves more. Dit is wat 'n span is. Ek is nie net op 'n eilandjie van my eie nie. Ek as individu vloei in 'n huwelik in, ek vloei in 'n huis in, ek vloei in 'n familie in, ek vloei in 'n groter gemeenskap in, ek vloei in 'n gemeente in. Jy sien ek vloei altyd in 'n groter eenheid in, 'n groter span en 'n groter bediening en wat ook al. Ek vloei in iets in die volgende fase.
sodat ons saam iets groters kan wees om uiteindelik die hele gemeenskap 'n gemeente te kan maak. Want dis uiteindelik waaroor koninkryk gaan, is om die hele gemeenskap 'n gemeente te maak. Almal is die familie, is dan die familie van God en leef as familie van God en 'n verhouding met God. Dis waaroor gemeente wees gaan. Dis waaroor span wees gaan, is dat ons werk in eenhede. Maar die feit dat ek op my eie 'n skepingsdoel het, sê nie my huwelik het nie 'n skepingsdoel, my familie het 'n skepingsdoel, my dorp het 'n skepingsdoel. Daar's altyd skepingsdoele op alle vlakke van die lewe en ons moet daai skepingsdoele ontdek en ons moet dit lewe en ons moet ons lewe daarvoor gee sodat die koninkryk van God sodoende op aarde kan manifesteer. In die volgende plek hierso is ons nommer 8, het ons die opdrag om twee sisteme of twee treinspore te vestig. Hierdie hele, amper sê hierdie wiel is 'n wiel van 'n trein. Die trein is binne in hierdie trein is daar die familie of ons wat daar binne lewe. Maar daai trein hardloop op twee spore. Hy twee spore, die spore is nie die sukses nie. Die trein is suksesvol sonder die spore, maar die trein kan nie beweeg sonder die spore nie. En die twee spore in die lewe of die twee sisteme is geld en verhouding. Geld en verhouding. Ek moet met geld 'n beroepslewe bou en 'n besigheid bou. Ek moet met verhouding, familie en gemeente wees bou. En daai twee spore maak nooit toe nie, maar hulle maak ook nooit oop en verdwaai of gaan uit mekaar uit nie. Hulle hardloop altyd 100% parallel met mekaar, want hulle is verskillend van mekaar. Hulle aard is verskillend. Gaan lees 'n bietjie in my boek op moneywisegame.com. Die boek se naam is The Formula of Success, hoofstuk 2 of 3. Gaan lees die twee sisteme. Jy en ek moet geld wen en ons moet verhouding wen om die lewe te kan wen. Want die lewe hardloop op twee spore wat genoem word geld en verhouding. Ons moet al twee wen. Want jy, die een hou het geld, maar het nie verhouding om dit in spandeer nie. Die ander hou het verhouding, maar het nie geld om die verhouding verder te vat en iets te kan doen daaromtrent nie. Die twee werk nie. Dit is nie die een is 'n pool op die ander nie. Die een is 'n aanvulling op die ander. En ons het in die kerklike wêreld die gelding maar half by die deur uit gegooi behalwe tiendes. Maar die sukses van mense se lewens in terme van geld en finansiële vryheid het ons by die deur uit gegooi. En dit is jou as man se doel om finansiële vryheid te bereik en om 'n gesonde familieatmosfeer te skep. Jy moet geld wen en jy moet verhouding wen. Die volgende wat ons het is dat jy is 'n hoof van 'n huis. Die hoof van die huis beteken nie jy die hoofverantwoordelik beteken jy die hoofverantwoordelikheid om die atmosfeer en die klimaat en al die goed te vestig. Dis nie nommer 1 net 'n gesagsterm nie, dis 'n verantwoordelikheidsterm. En iets wat baie nou saam met dit gaan is die hele ding wat ons gesê het is die kultuur. As hoof van die huis moet ek inisiatiewe neem oor hoe ons as huis lewe gaan vier, lewe gaan celebrate soos die Engelse sê. Hoe ons gaan teenoor mekaar optree, hoe ons mekaar gaan akkommodeer, eer en respekteer. En die hoof van die huis is nie net die ou wat die laaste besluite noodwendig moet neem nie. Dit is nie die belangrikste issue nie. Ons neem nie die hele tyd net besluite nie. Ons lewe, ons moet manifesteer, ons deel lewe onder mekaar. En die hoof van die huis moet die atmosfeer en die kanale skep en die maniere hoe ons kultuur gaan uitleef wat ons in die huis gaan vestig. Nou, ons kan nie kultuur in die kerk vestig nie. Ons moet kultuur in die huis vestig. Dit is wat die Christendom gemis het, is dat ons het nooit kultuur in die huis ingebring nie. Ons gaan beoefen 'n bietjie kultuur by die kerk en kom ons huis toe, dan is daar niks behalwe gestry en beklei dalk baie keer. En die laaste een wat ons hier het is dat die gemeenskap. Jy as man is die sleutel tot die gemeenskap. Gemeenskap beteken ons reik uit na die gemeenskap. Ons lewe in die gemeenskap in. Ons lewe vir die gemeenskap. Ons lewe nie vir onsself as individue nie, ons lewe in 'n familie in. Die familie leef in 'n huis in. Die huis leef in die familie in. Die familie leef in die gemeenskap in. En ons is die hele tyd besig om uit te reik, om uit te deel, om uit te gee, om te reproduseer. Jy is die sleutel daarvan, want as jy dit nie lewe, gaan niemand in die huis dit lewe nie. Jy het dit, jy kan dit doen. Dit is binne jou vermoë om dit te doen. En jy moet alles in jou vermoë doen om dit te ontwikkel en die vaardigheid daarvan te kry sodat jy dit kan lewe. Want dit is eenvoudig, dit is nie so ingewikkeld nie.
Dis nie 'n Hengse kerklike program met 10 leierskapskursusse en disipelskapskursusse nie. Dis om jou hart te gaan deel met ander mense. Dis om ander mans te help om hierdie 10 speke ook in hulle eie lewe te ontdek. En net saam gesprek te voer daaroor. Ek kan nie vir jou sê wat jy moet doen om die hoof van die huis te wees nie. Ek kan jou vertel wat ek doen, dit kan jou dalk help, maar dit sê nie dis wat jy presies moet gaan doen nie. Ons luister na ander mans hoe hulle dit doen en ons luister en dan kry ons 'n idee. En ons begin dit beoefen en ons raak vaardig en wys daarin. Ja, ons kom saam as 'n mannegroep en ons deel met mekaar die waarheid rondom elke speek en ons deel ons getuienisse rondom hierdie speke. Nie sodat ons 'n patroon en 'n metode en 'n strategie kan vind wat geëik is vir almal nie, maar sodat ons kan leer by mekaar, want ons almal se omstandighede verskil. Ons almal se situasies verskil. En jy het die verantwoordelikheid en die vermoë om te kan onderskei hoe jy elke speek moet bou in jou lewe en in jou huis en die huis wat die Here vir jou gegee het. Jy is die hoof van die huis. Jy sê my ek is nie getroud nie, wel in jy nog steeds 'n huis. Want al die mense wat deel van jou lewe is, met wie jy verhouding het, is deel van jou huis. Dis die mense met wie jy, dis die gemeenskap en die omgewing waarbinne jy lewe, waarbinne jou lewe plaasvind. En jy moet uitreik en daai mense help en bedien en vorentoe vat. Dit is meer as maar net 'n braai te hou saam met hulle. Ja, dit is ook goed. Begin dalk by 'n braai, maar dan moet iewers intentionele disipelskap in alles wees. Daar moet intentionele groei wees, daar moet intentionele vordering wees. Ons is nie maar net hier om lekker te fellowship en ons gaan huis toe en ons is almal lekker warm gefellowship. Nee, ons soek 'n oplossing. Ek wil weet wat is die volgende stap wat ek moet neem in terme van elke ding in my lewe sodat ek vorentoe kan gaan in my lewe en in my huis en my familie en in die gemeenskap in. Sodat ek kan aan die einde van die jaar kom en sê, "Sjoe, ek kan sien ons het gegroei, ons het vorentoe gegaan." Ons het iets bereik in hierdie lewe, in hierdie jaar wat verby is. En daarom onthou dis dat al hierdie speke is die potensiaal wat reeds in jou is as man. Jy hoef dit nie te word nie, jy is dit. Jy moet dit ontdek, jy moet vaardigheid daarin kry, jy moet jou inoefen daarin, jy moet dit aktiveer totdat dit 'n vaardigheid is, totdat dit 'n lewenstyl is. En dit is jou verantwoordelikheid in die wandel. Maar ons beginpunt en ons vertrekpunt is altyd ek is, daarom moet ek wees, wees, nie is en word nie, wees. Baie dankie.